Alentia, dis so lekker om van jou te hoor. Alentia is 'n coaching kliënt van my en ek geniet dit so om altyd haar reaksie te kry. En sy's baie clued up en baie slim. Sy doen ook haar eie navorsing en alles en ek geniet dit om haar op die coaching platform te hê. En dis so waar wat jy daar sê, Alentia. Is so belangrik en Alentia is 'n baie geestelike mens en dit daar's definitief 'n groot geestelike koneksie met dit waarmee ons besig is, Lentia. Daar's 'n groot geestelike koneksie, daar's 'n groot geestelike stryd. Mense word te vroeg gehaal onnodiglik. En ek dink dis hoekom ons hierdie gesprek het. Dis hoekom ons daai tyd die live ook gedoen het, nê? Nee, onthou jy? Ek dink is belangrik die werk wat ons doen is belangrike werk. Mense word te vroeg kom haal en te swaar kom al. Jy weet hulle gaan dood onnodig en op 'n slegte manier. En dis wat jy hier in jou kommentaar sê is dis nie nodig om te suffer as dit nie nodig is om te suffer nie. Jy moet jou deel doen om gesond te wees. En jy het nou iemand geïnspireer om 'n coaching sessie met my te doen en my te WhatsApp lyn. Ja, dis lekker om van jou te hoor. My nommer is in die bio.